Jy ken waarschijnlijk die story van die Titanic, wat sy einde tegemoet gekom het weens een ijsberg. Nou, so lyk een ijsberg. Dit wat ons boor die water sien, is nie eens een derde van dit wat onder die water aangaan. So wanneer een skip op hom afseil, lyk dit nie nog groot moeilikheid nie, want het is net een ou klein ijshoopie wat in die see dryf. Maar die groot skade, die werklike skade, lê onder die water. Hou gerus hierdie beeld in jou kop, as ons vandag gesels oor die bergpredikasie. Ons kry dit in Matteus 5, as jy dalk saam met my wil lees. Ek gaan hier en daar lees en hier en daar reflekteer. Want hierdie is Jesus se preek wat jou die meeste moet ontstel. Want dit wat Jesus hier op die tafel sit, klink anders as wat ek en jy nog ooit gehoor het. Nou die bekendste preek wat Jesus gee is hier in Matteus 5 tot 7. En hy eindig so, toe Jesus klaar gepraat het, was die skares verbaas oor sy onderrig, want hy het hulle geleer soos 'n man met gesag, en nie soos hulle skrifgeleerdes nie. Nou verbaas is 'n baie oppervlakkige woord, en dis ongelukkig 'n taalverskynsel wat ons in die steek laat. Ons het nie genoeg woorde om hierdie term ordentlik te vertaal nie. Het jy al ooit vir iemand gesê, nadat jy iets onbeskryflik beleef het, hierdie breek my brein? Die Engelse sê, it blew my mind. Dis die term wat hier in die Grieks gebruik word, hierdie mense se breine was gebreek. Hulle het nog nooit gehoor dat iemand so oor God en oor die Ou Testament met hulle praat nie. Het was totaal nuut. En daarom moet ons hierdie prentjie in ons kop kry. 'N prentjie van 'n Jood wat met 'n groot gevolg in die strate rondloop. 'N Jood wat 'n klomp goed doen. 'N Judeer wat 'n klomp goed sê, asof die wêreld aan hom behoort. Asof alles waar hulle kom, almal met wie hulle te doen het, syne is. Jesus gaan self so ver dat hy vir hulle sê, die wet sê vir julle, maar ek sê, vir mense sou dit baie arrogant voorgekom het. En dit is die konteks wat hier op die berg afspeel. Mense sit voor Jesus se voete, veral sy hand uitgesoekte volgelinge. En dan sê Jesus vir hulle die volgende: moenie dink dat ek gekom het om die wet of die profete ongeldig te maak nie. Ek het nie gekom om hulle ongeldig te maak nie, maar om hulle volle betekenis te laat kry. Dit verseker ek julle, die hemel en die aarde sal eerder vergaan as dat een letter of een letterstreepie van die wet sal wegval voordat alles volëindig is. Wie dan ook een van die geringste van die gebooie ongeldig maak en die mense so leer, sal die minste geag word in die koninkryk van die hemel. Maar wie die wet gehoorsaam en anders so leer, sal hoog geag word in die koninkryk van die hemel. Ek sê vir julle, as julle getrouheid aan die wet nie meer inhou as die van die skrifgeleerdes en die fariseers nie, sal julle nooit in die koninkryk van die hemel ingaan nie. Ons moet 'n stukkie agtergrond hê voordat ons regtig kan verstaan wat Jesus hier vir mense in Matteus 5 probeer sê. Voor hom sit Judeërs, skrifgeleerdes, fariseers, maar ook mense wat nog nooit met God te doen gehad het. Dan, so in die middel van hierdie preek van hom, sê hy dat daar niks sal verander aan die wet en die profete nie. Die wet is die eerste 5 boeke van die Ou Testament, Genesis tot Deuteronomium. Die profete wys na die res van die boeke, soos wat dit in ons Ou Testament voorkom. Hierdie mense sou hulle ganse bestaan gewy daaraan om hierdie wet getrou na te volg. Hulle sou alles elke dag gedoen het om seker te maak dat hulle saak met God reg is, want as hulle hierdie wette volg, dan sal dit die geval wees. Hulle geskiedenis is ook belangrik. Jy sal onthou hoe Israel slawe was in Egipte. God lei hulle deur Moses uit Egipte uit, en soos wat hulle rondtrek, kom hulle op die stadium by Berg Sinaai. By Berg Sinaai sluit God 'n formele verhouding met die volk. Nie net 'n hoorsê verhouding dat Moses vir hulle sê nie, hy sluit 'n formele, kontrakgebaseerde verbond verhouding met hulle. En dan sê hy vir hulle, hier is vir julle 10 voorwaardes vir hierdie verhouding. Ek gaan my kant van hierdie verhouding nakom. Maar hierdie is die 10 goed wat ek van julle wil hê. En saam met die 10 goed in die Ou Testament is daar nog 613 ander voorwaardes.
Nou, hoe vaar Israël in die hou van hulle deel van hierdie verbond? Horibaal. Israël krijgt dit nie vir een oomblik reg nie. As Moses met die 10 voorwaardes by die berg afkom, is hulle reeds bezig om hierdie verbond, hulle voorwaardes, te verbreek. Daarom klom daar later klomp mense die profete, wat een spraakbuis word tussen God en die volk, so die God vir die volk kan sê wat hy van hulle wil hee, maar ook dat Godse volk kan weet waar hulle met God staan. En een van hierdie profete is Jeremia. In Jeremia 31 lees ons die volgende, daar sal een tyd kom, sê die Here, dat ek met Israël en met Juda een nieuwe verbond sal sluit. Hulle sal nie wees, dit sal nie wees soos die verbond wat ek met hulle voorvaders gesluit het nie, toe ek hulle aan die hand gevat het en hulle uit Egypte uit laat trek het nie. Hulle het daardie verbond wat ek met hulle gesluit het verbreek, al was ek getrou aan hulle, sê die Here. Dit is die verbond wat ek in die toekomst met Israël sal sluit, sê die Here. Ek sal my woord op hulle harte skryf en dit in hulle gedagte vaslê. Ek sal hulle God wees en hulle sal my volk wees. Een man sal nie meer vir sy buurman of vir sy broer voorhou, jy moet die Here dien nie, want almal sal my dien. Klein en groot, sê die Here. Ek sal hulle oortredings vergewe en nie meer aan hulle sondes dink nie. Jeremia sê vir sy volk, dat God hulle harte so gaan verander, dat hierdie goed wat nou hulle lewens oorneem, hierdie reëls en wette en voorwaardes, wat hulle net nie gehou kan kry nie, gaan spontaan kom, want God gaan dit op hulle harte skryf. Dus is dit nie meer iets wat hulle doen nie, dit gaan iets word wat hulle is. Dit gaan iets wees wat uit hulle binneste uitborrel, want God gaan dit binne in hulle sit. En daarom is Jesus met precies diezelfde in die bergpredikasie bezig. En Jesus spring weg en hy sê, jy het gehoor dat al van die oudheid af aan mense gesê is, jy mag nie moord pleeg nie. En elkeen wat moord pleeg is strafbaar voor die rechtbank. Maar ek sê vir julle, elkeen wat vir sy broer kwaad is, is al strafbaar voor die rechtbank. Verder, elkeen wat sy broer uitskel vir 'n gek, is strafbaar voor die Joodse raad. En wie hom uitskel vir 'n idioot, is strafbaar met die helse vuur. As jy dus jou gawe na die altaar toe bring en dit jou daar byval, dat jou broer iets teen jou het, laat staan jou gawe daar by die altaar en gaan maak eers vrede met jou broer en kom dan en bring jou gawe. As iemand 'n regsaak teen jou begin, kom betyds tot 'n skikking sodat jy nog saam met hom op pad hof toe is, sodat hy jou nie voor die regter bring en die regter aan jou in die polisie oorgee en jou in die tronk sit nie. Dink weer aan hierdie ijsberg waarvan ons in die begin gepraat het. Wanneer ons gelowige mense is, behoort mense dit te kan sien. Want dit is wat bo die water aan die gang is. Maar Jesus doen hier iets radikaal. Hy worry nie wat bo die water aangaan. Hy wil kyk na wat onder die water, die groter meerderheid in jou lewe is. Daarom sê hy vir julle, hoe het jy nie moord gepleeg nie? Baie geluk, 99% van hierdie mense in hierdie wêreld rondom jou pleeg nie moord nie, maar hulle is nie God se kinders nie. Dit maak jou nie 'n volgeling van Jesus nie. Hy sê vir hulle almal weet wat die regte ding is om te doen. Maar min mense se harte lyk soos wat dit moet lyk. Daarom sê hy vir hulle, julle het gehoor dat daar gesê is, jy mag nie egsbreek pleeg nie. Maar ek sê vir julle, elkeen wat na 'n vrou kyk en haar begeer, het reeds in sy hart met haar egsbreek gepleeg. Daar is gesê, elkeen wat van sy vrou skei, moet vir haar skeibrief gee. Ek sê vir julle, elkeen wat van sy vrou skei behalwe oor oorspel, maak dat sy egsbreek pleeg. En iemand wat met 'n geskeide vrou trou, pleeg ook egsbreek. Nou moet ons vir 'n oomblik stil staan, want hierdie gedeelte het al baie moeilikheid veroorsaak in die tyd waarin ons leef. Egskeiding het nie gewerk soos wat dit vandag werk nie. In die antieke wêreld mag net mans van hulle vroue geskei het. Vrouens het geen sê gehad nie. Net mans kon 'n egskeiding roep. Hulle het ook geen redes nodig gehad nie, want enige rede was geldig. So net mans mag van hulle vrouens skei of mag 'n egskeiding aankondig. En hulle het geen rede gehad nie. Enige rede was goed genoeg. Dis die wêreld waarin Jesus nou deel is. En Jesus sê, dit is nonsens. Daarom sê hy vir hulle,
O mans, jy het nog nie een vrou gelos nie. Baie mooi. Baie, 99% van die mense in hierdie wêreld het nog nie hulle vrouens gelos nie. Wat gaan in jou hart aan? Hoe kyk jy na ander vrouens? Hoe hanteer jy jou vrou? Jesus probeer vir hulle sê, dit het niks te doen met wat bo die oppervlak is nie. Maar dis in ons harte, waar ons Godse kinders moet wees. Wanneer Jesus dan met die bergpredikasie besig is en ons hierdie ongelooflike bekende preek van hom lees, moet ons ongelooflik ongemaklik raak. Want Jesus sê hier 'n klomp goed wat ons diepste menswees aanspreek. Elke liewe een wat hierdie preek van Jesus hoor, moet diep ongemaklik wees. Want wat Jesus hier op die tafel sit, is anders as wat ons as gelowiges in hierdie wêreld uitleef. Ons dink dat wanneer ons 'n klomp goed reg doen, ek moet nie vloek nie, ek moet nie my ontstel as die taxi's voor my inry nie, ek moet getrou wees aan my vrou of aan my man, dan is ons goeie gelowiges. Maar Jesus sê, dis wat almal doen. Almal weet wat is reg en verkeerd. Wat ek van jou wil hê, is baie dieper. Ons dink baie keer dat as ons gelowiges is, is genade genoeg. Paulus spreek dit baie sterk aan en hy sê, natuurlik is genade genoeg. Maar juist dit maak het ons nie kan dieselfde wees nie. Wanneer ons genade beleef, moet alles binnen in ons verander. Dan moet hierdie wet van God op ons harte geskryf word. Dit moet uit ons uitborrel. Want Jesus sê vir ons, o, jy is 'n gelowige, baie geluk. Baie mense leef soos gelowiges. Wat gaan in jou hart aan? Daarom begin Jesus hierdie gedeelte op 'n baie vreemde manier. En Jesus sit hier op die berg met 'n groepie hand uitgesoekte mense, treurige mense, vuil vissermanne, timmermanne, tollenaars. Mense wat elke dag moet spook om net 'n plekkie in hierdie samelewing te hê. Nuuskierige mense wat van ver af kom en niks weet van wat in God se koninkryk aangaan nie. Hier sit tollenaars en fariseërs en sadduseërs, skatryk mense wat deur wette te volg en mense te dwing om wette te volg 'n baie goeie lewe maak. 'n Vreemde groep mense sit hier voor Jesus en wanneer hy met hulle begin praat, dan sê hy: Geseend is die wat weet hoe afhanklik hulle van God is, want aan hulle behoort die koninkryk van die hemel. Geseend is die wat treur, want hulle sal vertroos word. Geseend is die sagmoedig is, want hulle sal die nuwe aarde ontvang. Geseend is die wat honger en dors na wat reg is, want hulle sal versadig word. Geseend is die wat barmhartig is, want aan hulle sal barmhartigheid gewys word. Geseend is die wat rein van hart is, want hulle sal God sien. Geseend is die vredemakers, want hulle sal kinders van God genoem word. Geseend is die wat vervolg word, omdat hulle doen wat reg is, want aan hulle behoort die koninkryk van die hemel. Hierdie goed wat Jesus sê, wat jou geseend maak, strek baie dieper as dit wat mense sien. Dit strek baie dieper as die punt van die ysberg wat by die water uitsteek. En Jesus se woorde ontstel mense. Dit moet mense ontstel, want nie een van ons is elke dag besig om God se kinders in hierdie wêreld te wees nie. God weet dit, daarom sterf Jesus aan die kruis. Maar nou het ons genade ontvang. Ons is losgemaak van die wet wat ons vashou. Nou kan ons dit wat in ons harte is, elke dag, tot die beste van ons vermoë probeer uitleef. Want as jy God se kind is, moet jy anders wees. Mag jy in hierdie nuwe jaar 'n geseënde wees. Mag jy nie net vir mense sê geseënde nuwe jaar nie. Mag jy vir hulle sê, mag jy geseënde wees in hierdie nuwe jaar. 'n Geseënde wees wat weet waar die krag vandaan kom. 'n Geseënde wat weet hoe diep God se koninkryk in hulle eie lewens strek. 'n Geseënde wat weet dit gaan nie net oor hoe ek my vrou hanteer nie. Dit gaan ook oor hoe ek aan haar dink, hoe ek haar behandel, hoe ek dink aan ander vrouens rondom my. Want dit is waar God se koninkryk lê. Mag jy in hierdie jaar anders kyk na die mense rondom jou, anders dink oor wie God is. Mag jy anders leef, omdat dit is
wat God van sy kinders verwag. Mag jy dit doen, mag jy leef op so 'n manier, dat dit wat God van jou vra, uit jou binneste borrel, want ons het die antwoord gekry, en die antwoord is, Jesus, genade sluit dit oop, dit maak ons vry, ons moet niks, maar ons moet wil, omdat ons hierdie genade aan ons lyf gevoel het. Amen. Here, dankie dat ons hierdie nuwe jaar kan ingaan en kan weet dat U is hier. Here, dankie dat ons hierdie bergpredikasie kan lees en diep ongemaklik kan wees. En nog steeds kan weet U is hier. Here, wil U in hierdie jaar my hart so verander dat dit wat ek doen, U vir die wêreld sal wys. Here, dankie vir U genade wat ons oorweldig. Mag ons hierin gaan leef. Amen.